Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd. Dis lekker, is 'n voorreg dat ek saam met jou hierdie pad kan stap van hoe ons die vuur warm hou van ons geloof reg deur hierdie jaar met die altare wat ons elke dag in ons lewe bou. Ons gebruik die boek Jakobus vir 'n ruk om net elke dag die hout op die vuur te gooi en te sê: Here, ek wil voluit vir U leef. Jakobus skryf vir al die Jode wat verspreid is deur die wêreld en dan sê hy: Ons almal kry swaar. Ons almal het uitdagings. Hoor wat sê hy vanoggend, Jakobus 1 vers 4. Hy sê: "Maar julle volharding moet tot volledige ontwikkeling kom, sodat julle volmaak en sonder gebrek kan wees en in geen opsig tekortskiet nie." Toe ons begin het met die altaarreeks, het ons gevra: Wie wil geseën word in 2026? En almal steek hulle hande op. Ons almal soek hierdie: ek wil niks kort kom nie. Ek wil volmaak wees. Ek wil sonder gebrek wees. Hy sê die pad soontoe is deur getrouheid, deur volharding. Een van die beginsels van om met vuur te leef is volharding. Elke oggend jou stilte tyd hou. Elke dag by Jesus uit te kom, elke dag te bid en 'n journey met hom te stap en sê: Here, hou hierdie vuur brandend en ek is 'n offer vir U. Volharding kom by sukses uit. Is nie 'n one-time sukses, is nie 'n lucky sukses nie. Dis 'n dissipline van 'n padstap wat bring sukses in jou lewe. So, kom ek bid vir jou dat jy vandag die belangrike beginsels in jou lewe sal doen. Jy sal vandag weer Bybel lees en bid en gehoorsaam wees en jou lewe op 'n altaar sit en jy gaan dit môre doen en die dag daarna. Ons sal volhard. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie skrif, Here, die beginsel van volharding. En ons almal soek die resultaat van volharding. Ons almal soek die sukses. Ons almal soek die kort niks, skiet nie tekort nie, volmaak, volwasse in alles wat ons doen. Die pad soontoe is die pad van volharding. So Here, vandag maak ons weer daai besluit. Hier in Februarie, die tweede maand van die jaar, die tweede klip van die jaar. Ek gaan my altare bou. Ek gaan stilte tyd hou. Ek gaan by die Here uitkom. Ek gaan my sonde bely. Ek gaan my lewe op die altaar lê en sê: Here, ek leef vir U en vir U alleen. Ons gaan dit aanhou doen. Volhard daarin in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.